Baie keer dink ek, mens moet net so bietjie langer aangaan as wat mens gewoond is. Baie keer kry ek so 'n prentjie van 'n selfoonbattery. Ek weet nie wie van julle was oud genoeg om sonder selfoon groot te word nie. Ek is een van daai. My vriende word baie kwaad vir my as ek nie my selfoon antwoord nie, want hulle is allemaal jonger as ek. Ek kan nie eens die bottel oop nie. Dankie. As hulle vir my sê, jy antwoord nie jou selfoon nie, dan sê ek vir jy is reg, dis my selfoon. Dankie. Maar daar is goeie ou dae gewees wat die selfoonbattery so gewerk het dat as jy hom vir 0.5 uur gecharge het elke dag, net vir 0.5 uur, dan het hy vir 'n sekere tyd gewerk en dan werk hy nie meer nie. As jy hom nie vol gecharge het nie, dan het hy nie voluit gewerk nie. Hulle het genoem, hy het 'n memory opgebou. Ek weet nie of hulle dit nog steeds doen nie, ek dink nie regtig so nie. Want die goeie ou dae het selfoonbattery 'n memory gehad van hoe lank hy kon werk. Partykeer is worship so 'n bietjie so. Ons hou van die 2 vinnig en die 3 stadig. Ons repeat ons daai laaste koortjie 2 keer. Sing ons so 'n bietjie in taal en dan kom die preek. Is dit nie? En dit alles moet in 'n uur en 'n half gebeur. En baie keer dink ek, dis goed as ons net so 'n bietjie by daai plek verbydruk waar ons gewoond is om te wees. Ek het met die aanbiddingsspan gister, en ek wil net vir die aanbiddingsspan eer gee, hulle het gister heel middag prys gegee, nie die rugby gekyk nie, dankie tog daarvoor. Ons het heel middag gister so 'n bietjie workshops gedoen, saam geoefen, en hulle het vanoggend so 'n great job gedoen, julle kan vir hulle hande klap gee, het was regtig, well done. Maar ek het gister met hulle so ietsie geshare wat ek so vinnig met jou wil share, rondom aanbidding, en ek wil julle encourage, want dit gaan vir hulle encouraging wees om julle aan aanbidding te lei, as julle hierdie openbaring kry. En dit is oor Matteus 15, en ek weet julle het al gelees, en ons het vanmiddag so vinnig daarin genoem. Matteus 15 is my baie mooi stukkie, so die worship team, julle kan nou huis toe gaan, julle weet al wat ek wil sê. Matteus 15 kom Jesus by die disciples en hy maak 'n groot vraag vir 'n klomp ouens. Hy sê, ek gaan dit vir jou in die Afrikaans en in die Engels so vinnig net sê, ek gaan nie my Bybel gebruik, jy kan gaan opcheck as jy my nie glo nie of kom vra vir die pastoor, sal hy met jou opcheck vir my. Maar Matteus 15 vra Jesus vir die disciples, hy sê hy het vir hulle gevra in die Afrikaans, in Engels sê dit, he asked them, who do the people say I am? Hy het vir hulle gevra, wie sê hulle is ek? In hierdie kort stukkie moet jy klaar besef dat Jesus nie met een ou praat nie. Hy praat met 'n groot groep mense en hy wil die opinie van die massa hoor oor wie hy is. En dit sê, and they answered, met ander woorde, hulle het as 'n groep geantwoord en gesê, sommige sê hy is Elia, sommige sê profeet, sommige sê 'n leraar. En ek hou van wat die message sê, ek weet nie of jy die message lees nie, vergewe my as jy nie van die message hou nie. Ek lees nie die message alleenlik nie, maar ek hou van die message. As jy is 'n liedjie skrywer is, dan sal jy waardering kry vir hoe dit gestel word baie keer. Maar die message sê die volgende, het sê, and he pressed them, and he said, and who do you say I am? En as ek dit moet direk vertaal, dan sê dit, hy het aan hulle gedruk. Ek het 2 baie mooie dogtertjies. Enetjie is 10 en die ander enetjie is 6. En dank die Here, hy het my gebed gehoor. Ek het vir Here gevra, ek soek kielerige kinders. En my dogtertjies weet wat my naam is in die huis. Ek het baie titels, onder andere Most Holy Popeliness, Heer Waarde, O Grote Koning is een van my favorites. En baie keer as ons so in die speel is, dan verwag ek van hulle om my op 'n sekere titel te noem. Ek weet van julle dink nou dis snaaks, maar ag, jy sal nog daar kom as jy in die salving beweeg wat ek beweeg gaan. Halleluja. As jou kinders jou begin titels gee. Baie keer dan is ons nou in 'n speelerige by en dan sal ek vir my kinders sê, wat is my naam? Dan sê hulle Ernie, dan sê ek nee, jy is heeltemal verkeerd. And then I press them for the right answer. And my pressing always goes like this. Nee. Daar's 'n druk in die regte plek. Daar's 'n squeeze in die regte plek waar die regte antwoord en net voor hulle piepie. Dan sê hulle, okay, hoe groot 'n koning. Sorry, ek mag nie piepie in die kerk gesien nie. En daar het gesê ek nie in die kerk groot geword nie, so ek moet vergeef word vir 'n paar goedjies. Jy weet, dan kom hulle op 'n punt waar as ek hulle net reg druk, dan sê hulle die regte ding. En dis in amper die geval hierso. Jesus vra vir die baie, wat sê die baie is ek? En die baie antwoord en sê, how great is our God. Jy
sien, is baie keer makkelijk voor ons om te sing wat Chris Tomlin se openbaring van God is. Kan ek vir jou ietsie baie mooi sê? Die definitie van aanbidding is wanneer jy openbaring kry van wie God is, jou reaksie op die openbaring van wie hy is, word aanbidding genoem. Daarom kan die wemelwesens wat voor die troon van die Here staan, ek weet nie of jy al die band gehoor het, Casting Crowns nie. Nou ek wil vir julle sê, David en een paar ander ouens staan by die hemelse deure, nê? En as ek daar aankom, gaan hulle sê, luister jy skuld my klomp geld. So hoekom? Nee, want jy sê, jy het Psalm 27 geskryf, en ek weet ek het. Ons klim, Psalm 27, skryf ons om net so, dan sê ons, hier, ek het hierin geskryf. En ek denk, David sê daar boe en denk, skuld my alweer geld. Maar Casting Crowns het nie hulle name self uitgedink nie. Het kom uit die openbaring, uit die boek van openbaring, waar die hemelwesens of die elders om die troon, en het sê, hulle het gestaan dag en nacht, en het hulle kroone neergewerp, op hulle knieën geval, op hulle aangezichte geval, en geskree, heilig, heilig, heilig is die Here. Kan ek vir jou sê, dat die hemele, en hier is een mooi woord in Engels, the heavenlies are infatuated with worship. As jy enig iets lees in die Bybel oor die troon van God en die hemele, dan sal altyd baie aanbidding betrokke. Daar is altyd een see van mense wat aanbid, of elders wat aanbid, of hemelwesens wat aanbid. Daar is altyd aanbidding. Kan ek vir jou sê, hoekom? Ek gaan nie vraag nie, want kerke is allemaal dieselfde. Julle weet, in die goeie ou daar was daar boorkies in die stede wat gesê het, kerk stilte. Was daar soeke boorkies hier? Is hulle nog steeds hier? Stilte kerk. Het is onskriftierlik. Die Bybel sê, the dead do not praise God, nor those who go down into silence. Daarom het ek vir my so een Russische jeep gekoop met so groot boelbar, hulle noem hom een Lada Niva. En in die stad, as ek een boorkie gesien het, dan vat die gees oor. Nou staan nie meer boorkies in Pretoria wat sê, stilte kerk nie. Ons glo nie in dit nie. Moet nie vir hulle sê nie. Moet nie hierdie type uitstuur nie. So ek weet julle gaan die antwoord, julle vraag, so ek sal my vraag en ek sal antwoord ook, hoekom aanbid die hemele die hele tyd? Kan ek vir jou sê hoekom? Because the heavens are consistently bombarded by the revelation of the beauty of the king. Die hemele kry die hele tyd openbaring van wie God is op die troon, die lam wat langs hom staan. Hulle kry die hele tyd die openbaring, hulle sien hom, hulle ervaar hom. Jy weet dat die woord heilig, holy, kan ek vir jou vraag wat beteken holy? Wil iemand een kans vat? Jy weet jy gaan verkeerd wees, nee. Holy, wat beteken holy? Anders. Nee, dit beteken gaterig. Holy, full of holes. hulle het in die einde ingeloop. Het gaan nie maak saak maak wat jy antwoord nie. As jy gesê het gaterig, het ek gesê anders. Maar die realiteit is, dankie brothers, dat jylle antwoord. gaterig, full of holes, holy. Ok, maar die punt is, dit is waar. Gaterig is nie die regte definitie van holy nie. Holy beteken anders, maar weet jy dat die woord eindelijk anders beteken nie? It actually means to be set apart. The most root base word in Hebrew for holy is to be set apart, which implies being different. Besef jy dit? So holy beteken nie different nie, holy beteken set apart, which implies that you are different. Nou, wanneer die engele om die troon en die elders om die troon, ek weet nie of julle so oor die Bybel partyke dink nie, maar ek sien die elders om die troon, hulle het allemaal kroontjie op, dan moet jy weet, hulle sê for all eternity past and all eternity future, is daar elders om die troon wat so maak, hulle gooi hulle kroon neer, dan val hulle neer, dan gaan hulle holy, holy, holy is the Lord. Nou, ek weet nie of jy weet dat van hierdie posiesie, as jou kroon by sy voete lê, om het weet te doen, moet jy jou kroon gaan haal. Besef julle dit, kryp hulle sien dit, gaan haal die kroon, sit hulle om weer op hulle koppe, en staan hulle so. If holy means different, or being set apart, dan kyk die een vir die ander en hy sê, ek gaan weer kyk, en sê, asjeblief moenie, my knie is moeg, my rug is lam, kan nie meer nie. Sê, ek kan nie help nie, ek moet weer kyk, hy is so mooi. Kyk hy op, en sien hy iets wat hy nog nooit gesien het nie. En hy sê, different, holy, set apart is the Lord. Dan gooi hulle weer hulle kroone neer. Gaan haal hulle dit weer. So gaan het aan. Dag en nacht, day and night, night and day. The elders cry, holy, holy, holy is the Lord. The revelation of the beauty of the king just keeps flowing over their hearts. And they keep saying, holy, holy, holy.
Nou kan ek vir jou sê in Matteus 15, as Jesus kom by die kruid, dan het hy een vraag, en ek wil die vraag honor. I want to honor the fact that Jesus is interested in hearing what Chris Tomlin has to say about him through your lips. Maar ek wil vanavond vir jou sê, Chris Tomlin het openbaring gehad van die grootheid van God. When he wrote, how great is our God, there was a revelation in his heart concerning the greatness of God. Dit beteken nie, jy het die openbaring omdat jy die liedjie sing nie. Besef jy dit? Partykeer kan die liedjie jou tot 'n openbaring lei, waar jou aanbidding werklike reaksie is op wie God is in daai oomblik. Maar baie keer sing ons maar die liedjie. Ons is maar net 'n klomp mense waarvoor gevra word, wie sê hulle is ek, en ons sê, weet u wat sê Chris Tomlin is u? En dan sê ons dit. Of weet u, ek het ook liedjies as julle gewonder het. So volgende keer van hulle sing, halleluja. Ek sal dit deurstuur, julle moet dit lank oefen. En ek vra baie geld, ek sal julle die rekening ook stuur, halleluja. Maar omdat jy klomp liedjies sing op 'n Sondag, beteken nie jy aanbid nie, beteken jy sing die openbaring van iemand anders. But I tell you this, that when you truly get revelation of God, it demands a response from you. Eendag loop daar 'n eerste minister in die parlement in Engeland, baie jare terug. En toe hy inloop, toe staan allemaal op in eerbied vir hom, en hy gaan staan, en hy sê vir hulle, julle kan maar sit, ek moet vir julle sê, in een van die domste oomblikke van sy lewe sê, ek wil net vir julle sê, julle het nie nodig om my op te staan nie, ek is nie Jesus Christus nie. En een van die slimmer jong mannetjies daar voor staan op en hy sê, excuse me sir, I just want to let you know, with all respect, that if you were Jesus Christ, we wouldn't get up, we would fall on our faces, because he's more worthy than that. See, the revelation of Christ demands a response. En toe Jesus vir hulle sê, wie sê hulle is ek, en hulle te antwoord, dan sê dit, hy het hulle gedruk en gesê, maar wie sê julle is ek? Wie sê julle? Wie sê jy is ek? Wat is jou openbaring van my? Nie hulle sê nie. Because truly God is looking, kan maar so 'n bietjie sagter sê, truly God is looking for the revelation that's in your heart, that comes from you seeing and beholding the beauty of Jesus in sy Vader. En net een antwoord, kan jy onthou wie het geantwoord? Petrus, daar is die regte antwoord, dankie tog. Ek gaan julle nie uitvang met daai nie. Petrus sê die volgende, hy sê, u is die Messias, u is die koning. En ek hou van Jesus se woorde daarna, hy sê, blessed are you Peter, for no man made this known to you. Hy sê, but my Father in heaven let you in on the secret. My Father het jou hierdie verborgenheid laat bekend word. Jy besef wie ek is, jy het die openbaring van my, wat gebore is uit die hart van die Vader, het kom nie eers van jou af nie. En dan sê hy, blessed are you Peter, en hy sê vir hom, upon this rock I will build my church, hy sê, en baie keer dink ons, hy bou die kerk op die rots van Petrus, ek weet nie, van die mense in die geskiedenis, het gedink, daar is een rots, hulle het kerke gebou op die fondasie van Petrus, die original kerk, dit slat nie wat hy probeer sê het nie, it was based upon the revelation of Jesus Christ, being the King of Kings and the Lord of Lords. God will build his church upon the revelation of Jesus, nie op ander goeders nie. Ek wil vandag vir julle ietsie sê wat vir my regtig incredible is, wat die Here ruk terug vir my gesê het. En toe ek hierdie vir ons leierskap deel, toe sê, kan ek sien, dit maak vir ons allemaal meer sin. Besef julle wat die verskil tussen rots en sand, want een rots en een sand langs mekaar lê. Weet julle wat die verskil? Nee, die grootte. Het jy geweet dat die DNA dra die sand dra die DNA van die rots? Sand is maar net afgeskilverde rots. Het is verweerde rots. Hy lyk soos die rots, hy proe soos die rots, hy is dalk bietjie meer, nie so lekker nie. Hy sal ek moet harder byt om iets uit die rots uit te kry. Maar die realiteit is, die sand kom van die rots af. Het is verweerde rots. Maar Jesus is die rots, he's the cornerstone. And the Bible says, if you're wise, you will build upon the rock, not upon the sand. Nee, ons ken hy skriffie. Maar baie keer lyk ons christenskap, ons praat oor 'n klomp goeders, dis oor die apostolic en die prophetic en teaching, pastoring, worship leading. Ek dink worship leaders is deel van die fivefold ministry. Ek weet nie hoe die Here dit gemis nie. Ek sou dit 'n sixfold ministry genoem het. God gave some to be apostles, teachers, pastors, worship leaders, evangelists, prophets. Jy kan daai skrifie vind by ErnieAmosMinistriesInternational.com.
ons praat oor 'n klomp goeders, ons praat oor die topic van worship en die topic van die prophetic en die apostolic en kerk en hoe moet kerk lyk, moet het elders sê, moet het deken sê. En baie van waarmee ons besig is, is partykeer die sand en nie die rots nie. En die sand lyk en proe en klink soos die rots, maar het is nie. Ons moet Jesus vind in alles waarmee ons besig is. Because the revelation of Jesus is what God builds his church upon. Die openbaring van Jesus in hierdie gemeente. Daarom is die apostolic en die prophetic so belangrik, want het verwys die hele tyd na Jesus toe. Hy is die meest belangrikste ding, daar is niks anders belangriker nie. Niks wat in jou hart aangaan rondom Christenskap is belangriker as die openbaring van Jesus Christus nie. Maar ek wil vir jou sê, toe Jesus vir Petrus sê, dat ek nou vir jou sê wie jy is, nou dat jy weet wie ek is, uit die openbaring van wie Christus is, die volgende openbaring wat jy gaan kry is wie jy is. Because the revelation of Jesus always leads you to a revelation of who you are. With unveiled faces, beholding as in a mirror the glory of God, we are transformed from glory to glory as by the Spirit. Wanneer jy Christus sien vir wie hy werklik is, sien jouself vir wie hy werklik is. 2 Korintiërs 3:18. Met 'n onbedekte gesig soos in 'n spieël, aanskou ons sy heerlikheid. Kom ek sê vir die mooiste ding wat God ooit gedoen het, hy homself in jou kom wegsteek. Wie van julle het al een van julle ek is nou 5, 26, 27 jaar uit die skool uit. As ek nou 'n prentjie kry van ons skoolfoto, waar ons allemaal op die paviljoen gesit het, al hoeveel 100 van ons, weet julle wie soek ek eerste? Myself. Check, hy ou het een kuif gehad. My haare is nou op. Ek sal dit my kinders in my haare gekry, want jy kan sien, ek het nie meer nie. Ek het haare, maar God is slim, as jy in een spieel kyk, of jy in een foto kyk van, as ons een foto moet neem van hierdie gebouw nou, gaan jy jouself eerst soek, dis maar net hoe dit is. As jy gaan shop en jy loop by die winkels vir, dan moet jy reflecteer as jy begin. How's it handsome? Is geneig om nog of jouself te kyk? Soos in een spieel, aanskou ons sy heerlikheid. In ander woorde, waar sien ons hom? Ons sien hom in ons. Hy het homself in ons uitgestort. Hy leef in jou. Hy leef in jou. Jesus Christus deur die Gees en die Vader leef binne in jou. En die wonderlike ding hiervan is dat die mens het identiteit nodig en hy kry dit net by een plek, en dit is by die Vader. Wanneer jy openbaring kry van wie Jesus is, dan lei jy na openbaring van wie jy is in hom. In Genesis 2 kom die slang by die mens, Eva. Onthou julle dit? En hy sê vir die vrou Eva, as jy meer soos God wil wees, eet net van hierdie boom. Kom ek sê vir jou, en vergeef my as ek het so stel, maar Eva is nou net gemaak. Wat is die fout met Eva nie? Haar staan nie so nie, sy het nie bed het nie, sy het nie make-up nodig nie, daar is nie een toonhaal wat uitgegroei is nie, daar is niks, sy is gemaak soos God al wat gemaak het. Sy is nou net gemaak, daar was die tyd om haar op te voeter tot dan nie. Is dit nie? Eva is perfect, sy soos die Heere al wil gehad het. Eva kon nie meer lyk soos wat die Heere wil gehad het, sy moet lyk nie. En weet julle hoekom val die mens van wie 'n swak selfbeeld? Eva glo nie dat sy soos God is nie, en die duivel kom by en sê, as jy meer soos God wil wees, wat moet sy doen om meer soos God te wees? Wil eet net van die vrug. En die eerste arm val, en ek moet vir julle sê, julle weet natuurlijk, die Heere het net een keer in sy geskiedenis van die mens, het hy vir die man en vrou gekies. Weet julle dit? Dis daai dag, in die paradijs. En toe hy vir Adam kom vra, Adam, wat het jy gedoen? Toe sê hy vir die Heere, dis die vrou wat jy vir my gegee het. Het julle dit gelees? Dit staan daar. Dis die vrou wat jy vir my gegee het, en die Heere sê, dis die laaste keer wat ek vir jou vrou kies, van nou of kan jy self kies. Daarom sê die Bybel nou, he who finds a wife finds a good thing. And it's a thing, it's a wonderful thing. Ek moet vir hierdie, kan ek net een grapje vertel, ek sê jammer, dit is een kort grapje, maar hier sê die, ek like hierdie grapje, hierdie oom, hy sit hier in die eerste rij, en elke sondag gaan verby, en het gaan goed, maar een sondag daag die duivel op in die kerk, en hy skree hier achter die pastoor sy skouer, en allemaal spring op en hardloop uit, en hierdie oom sit so een bykie terug, en kyk hierdie story, so. Sommige al verveeld. Die duivel vervies hom so bykie, en hy kom nader, hy kom so in die oos, nie oomie, weet, die duivel vervies om, hy sê, oom, jy nie bang vir my nie, hy sê, boetman, ek sal vir 40 jaar met jou sissie getrouwd, jylle twee maak my nie meer bang nie,
Ek sal nou een grapje vertel waar die man een beetje uithaal. Girls, ek jammer, vergeef my. Dit was op niemand gemik nie, ne? Hoeveel, jylle is nou 40 jaar getrouwd nie, is nie. So ek wil niemand wat 40 jaar getrouwd is probeer aanvat nie. 40 jaar, okay. Kom, ek maak het my gedagte klaar rondom identiteit, want ek wil jy moet vanavond verstaan dat aanbidding, om God te aanbid is meer as net iets wat jy doen op een sondag en jy voel lekker en jy loop uit en jy het bietjie hoenderpaisies, jy weet. Die Heere was hier, oeh, ek voel nou lekker. Is meer as dit. When we press into the atmosphere of worship, God brings revelation of who He is, and in that revelation we get revelation of who we are. Ek hou van Hebreërs 2 vers 12, en die Amplified sê, He, Jesus, stands in the midst of the worshiping congregation and sings praise to His Father. And I said it, and He makes the name of the Father known to the brethren. So mooi skrif. Hy kom aanbid saam met ons, en hy maak die karaktertrekke van God aan ons bekend. Daar is iets wat hy aan jou wil bekend maak oor wie hy is en wie jy is in hom. En die eerste arm val as gevolg van een gebrek aan selfbeeld. Die tweede arm, as jy Matteus 3 gaan lees, reg aan die einde, is dit Jesus wat uit die water uit opkom, hy word gedoop deur Johannes, hy kom uit die water uit op, en onthou jy dat daar is een stem wat uit die hemel uitkom, wat sê? This is my, ek wil vir julle sê, die regte vertaling sê, You are my beloved son, in whom I'm well pleased. Not this is my beloved. Die woord daar, die woorde uit die hemel uit, was nie vir die bystanders bedoel nie. As het vir die bystanders was, het Jesus nie een ministry gehad nie, want hy was allemaal net al gered. As allemaal daar die stem uit die hemel kon hoor en sê, hierdie is my beminde sien en weke welbaat, en allemaal net al gered geword. Die stem was bedoel vir Jesus. Weet julle hoekom? Want selfs Jesus moes identiteit by sy vader kry. It was the moment of identity spoken over the Son. You are my beloved Son, in whom I'm well pleased. And the Son rises and says, Yes, Lord, that is who I am. In die volgende oomblik, as jy Matteus 4 vers 1 gaan lees, dan word Jesus in die woestijn ingeleid deur die Heilige Gees, of deur die Gees, en dan kom die duivel na 40 dae van vas, en het sê, Jesus het honger geword, ek het dit gister vir die eerste keer raak gelees. Het sê, and Jesus became hungry. Ek toch het nie honger geword in 40 dae, en nou gaan ek ook 40 dae weer vas, halleluja. Ek het nog nooit gedoen nie, maar hoekom nie? As Jesus honger geword, ek mag ek ook maar honger word. Ek gaan net nie koffie vas nie, ek dink nie, dis goddelik nie. Julle weet dat selfs God hou van koffie. Ek dink as hy opstaan in die oggend, is die ding wat hy doen, soek 'n koppie koffie. En hy kan slaap en wakker wees op dieselfde tyd, dis 'n drie eenheid, ok, so moet nie dink, daar is nie teologies korrek nie. Ek gaan na die duisende gesprek voor die, maar ek hou van 'n skrifje in Jesaja 55, wat sê, When God appears, He causes water to boil. Dis mos koffie maak. Sit die ketel aan. Dis ketel aan sit, ja. Van koffie of thee, of whatever het is wat warm is, maar espresso hopelijk. Jesus is 40 dae in die woestijn, hy word honger, hy kom aan die einde van die 40 dae en die duivel kom by hom en sê, onthou nou, wat het die duivel gedoen met die eerste Adam? Hy het sy identiteit gechallenged, hy het vir Eva gesê, as jy meer soos God wil wees, moet jy net dit doen. It's a lie, I promise you it's a lie, for you to think that you must do something to become more like God. God has created you in His image. Hy sê dit in Genesis, laat ons die mens in ons evenbeeld maak. En hy praat nie met iemand anders, hy praat met homself. Hy praat met die drie eenheid, hy praat met die Vader, Seun en Heilige Gees, praat met mekaar. Kom, ons maak die mens dat hy soos ons lyk, sodat hy kan wys hoe ek lyk en ek is onsienlik, onsienbaar. So die eerste Adam val en die duivel het gekom en sy identiteit gechallenge. Die tweede Adam dink hy, ek gaan dit weer draai. Nou wil ek vir jou sê, hy kom by Jesus na 40 dae in die woestyn en weet jy wat is die eerste vraag wat hy van vra? If you are the Son of God. Dink jy, hy wonder of hy goddelik is. Al wat hy doen is, hy challenge weer die identiteit van die seun. Maar weet julle wat is wonderlik? Die seun het 40 dae terug identiteit by sy pa gekry. Toe die pa vir hom sê, jy is my beminde seun. En weke welbaat. Ek wil vandag vir jou sê, if you have never heard those words, you have no identity. If you have never taken the words of the Father over your life, dan moes 'n dag in my leven kom waar ek besef het, dat ek is sy beminde en wie hy welbaat. He's not trying to change me, he's not trying to fix me, he's madly in love with me. In the process of loving me, I am being changed. Natuurlijk, ek groei in geregtigheid, ek groei om te word wie ek reeds is. Dit maak nie altyd sin nie, maar die werklikheid is, God is besig in my hart, maar ek moes op 'n stadium glo en hoor, You are my beloved son, Ernie, in whom I'm well pleased. En ek soos, Yes, I am! Hoor jy dit, skoonma? Jere, sê dit vir haar, sê dit vir haar, sê dit vir haar, wacht, ek kry op die foon,
Here, hou net aan. Ek is awesome. Ek is awesome en ek sê dit gereeld, ek glo dit. Ek moet vir een van my favorite boeken wat ek nog ooit geskryf het, was my boek op humility. Ek het hom nie gelees en my vrou het hom gelees, en sê dit is definitief een van my beste boeken. Die titel is The 10 Most Humble Men on Earth and How I Trained Them. In elk geval, daar is die so boek nie. Die eerste identiteits, die eerste ding wat die duivel probeer doen in die woestijn is, hy sê vir Jesus, as jy die seun van God is, verander die klippe in brood. Ek wil vanavond vir jou sê, op 'n stadium by Lewende Woord, ek by die Bybelskool klas gegee, en ek vraag vir die studente, is dit sonde om klippe in brood te verander? En daar is een ou, is die enige mens wat sy naam Jafta is, hier so. Ek wil vir jou sê, maar jou Jafta noem as jy klaar op die backfoot, hoor, jy, dit begin soms sleg. En Jafta steek sy hand op, en hy sê, nee, maar net as die klippe nie brood wil wees nie. O, nee, is nie rechte antwoord nie. Ek onthou, ek doen op een stadium een ding oor worship, en ek sê vir die cellegroep, ek vraag vir hulle, wat is die definitie van idol worship? En Jafta steek sy hand op, en toe mis ek klaar geweet het, hier kom moeilikheid. En ek probeer iemand anders skryf, maar niemand steek hulle hand op nie, en Jafta sê, dis wanneer mens baie stadig aan bid. Nee, idol worship? Nee. Dis nie soos 'n trekker wat idol nie, hoor, is nie wat ons... Is nie dit nie, hoor. So, en Jafta is vandag in bediening, as hy ooit vra om hier te kom bedien, sê net nee, ok, sê nee. Kijk, die Heere, die mense kan die Heere nie help nie. Maar die punt is, dis nie sonde om klippe en brood te verander nie, but when you're trying to prove your identity by your works, that's the problem. Is dit nie so nie? As jy die seun van God is, spring hier af, Heere sal engele, It's trying to prove your identity through the works. En ek wil vanavond vir jou sê, die Heere wil identiteit in jou hart kom vastmaak, dat jy seun en 'n dogter van God is. En ek het vanoggend daarin geraak, ek het regtig openbaring gekry oor David en Jonathan, dat God puts people around us. As ek in my lewe gaan kyk, ek het vanoggend gesveel gesê, ek is 'n ex-professionele golfer, earning something else. My ba was 'n bankrower, my stiefpa is 'n boerman. Ek kan vir jou een story vertel van my leven, ek is 15 keer uit die huis uitgegooi, as ek nou moet terug gaan huis toe, so my ma my weer uitgooi, dis hoe dit gaan, dis nie lekker nie, maar ek moet vir jou sê, dat in die processe moes die Heere sekere mense, en ek sien dit, die Heere moes my by sekere mense sit, as een seisoen waar ek saam met Neville Norden gekeier het, as een seisoen waar ek saam met, selfs net die vriende wat die Heere om my, if I look back, I realize that God was busy building identity into my life, so that I can become what he says I am. En ek wil sê, dit gebeur nie uit die hemel uit, nie die woord kom in die hemel uit, maar die identiteit bou, kom uit, living with people. Rian, ons pastoor by ons gemeente, waarmee ek lekker journey is, een goeie vriend van my, hy ook van Skietso, hy is gered. Hy sê altyd, as ons die liedjie sing, you're all I want, you're all I've ever needed, onthou julle die song, draw me close to you, een van my favorite songs, toe ek eerste keer die liedjie by die kerk sing, toe staan hy op na dit, hy sê vir my, kan ek gaan met jou chat, ek sê ja, hy sê, ek hou nie van die liedjie nie, ek sê, man, ek geen om nie, want jy weet niks van worship af nie, jy is een prediker, jy worship nie, bly stil, nee, ek het nie so gevra nie, ek sê, hoekom nie, hy sê, because that song is theologically not correct, hy sê, in certain moments, yes, we just need God, but the reality is we never just need God, we need one another as well. He's not all you need, hoor. As hy alles wat jy nodig gehad het, sou jy nie vanaand hier gesit het nie. Dan sou jy nie in 'n kerk gewees het nie, sou nie mense om jou gehad het nie. God is nie al wat jy nodig het nie, het jou vrou nodig, het jou skoonma nodig, het jou skoonpa nodig, het jou pastoor nodig, of jou frustreer of nie. En hy doen nie, hierdie ou sal niemand frustreer nie. Halleluja. Jy het mense nodig om jou, wat reeds die identiteit van koningskap, van vaderskap, van liefde, van 'n man. Ek het by ander vriende van my geleer hoe is om 'n man te wees. Ek het by van my vriende wat nie eens kinders het nie, geleer hoe om 'n pa te wees. Wanneer my vriende vir my dogtertjie sê, prinses, kom hierso, sien ek iets wat ek wil hê. Leer my taal wat ek nie geken het nie. Nou is my dogtertjie ook prinses. I was given identity by God putting Jonathans around me. Saying, let us teach you what it means to be the son of a king, so that jy koning kan word wanneer jy dit moet wees. Worship is baie meer as net liedjie sing op 'n Sondag. Worship verander jou lewe. Worship vat jou in 'n plek in waar jy kan word wat jy moet wees, wanneer jy indruk by dit. When you're not just rehearsing and reciting what other people say God is. En is om vanavond so'n bietjie aangegaan het, want ons moet op 'n plek kom
waar ons begin sê, Here, maar dis wie u is. Dit kom uit my hart uit. As ek nou nog, my vrou was, staan in my au pair in Amerika, as ek nou nog die briewe van moet lees, wat ek van geskryf het, 25 jaar terug, kyk, as ek die eerste dag van sê, Hanlie, ek is mal oor jou, jy is amazing, daar is niemand soos jy nie, halleluja, amen. Bear om gaan sy sê, of my man, jy is so, morgen doen ek het weer, gaan sy dalk gaan, ok, oormorgen weer, gaan sy sê, ok, oormorgen, na oormorgen, lees ek hy briefie weer, ach, sy begin groendakkies bel, kan jylle hierdie ook kom haal, hy is nie lekker nie, kyk, het klink ons worship so, daarom sê dit, selfs in die boek van Amos, I despise your worship and your feast days, it comes from your lips, and not from your heart. Jeremiah 29, sê die volgende, ek hou daarvan, of Jesaja 29, hy sê, en Jesus sê dit, hy sê vir die fariseers, jylle bid my met jylle lippe, en jylle hart is ver van my af, en hy haal een skrif in die Oud Testament uit aan, wat hy sê, jylle bid my met jylle lippe, en nie met jylle harte nie, want jylle te vrees vir my, wat dier mense sy leringe aangeleer is, dan sê, maar ek sal weer een mooi, of een goeie werk onder jylle kom doen. God is doing a good work in this house, so that your heart can worship him again, so that you can become who God has called you to be. Dis hoe ver die profetie strek. Begin by worship en eindig by identiteit. En alles in between is belangrik. Vader, dankie. Dis een voorrecht. Dis een voorrecht om vanavond hier te wees. Dankie, Here, dat ons nie in die amosministriesinternational.com support nie, Here. Ons is hier om die naam van Jesus groot te maak en hoog te sê. Dankie, Vader, dat u mooi is, goed is en wonderlik is. Dankie dat u seun gestuur het om vir ons te sterf van die kruis. En so wonderlike voorreg, Vader. Ek dankie dat u goed is vir ons. Dankie dat u goeie werk in ons midde doen. Dankie dat u mense se harte weer vasmaak aan u, Here. Mense het nie ons nodig nie, hulle het u nodig. Mag u met elke hart praat, u, wat desperaat is om van u af te hoor. Ek wil vra as jy oor toe is, net soos wat jy hier is. As jy vanavond hier is en jy ken nie vir Jesus, soos wat ons vanavond oor hom gepraat het nie. Ons wil nie een geleentheid laat voorbij gaan ooit, waar iemand sy hart kan versoen met die koning van konings nie. There is a God who gave his life for you. Daar is een koning wat sy leven vir jou gegee het. Ek wil vanavond vir jou vraag, as jy voel jy ken hom nie, as jy voel jy het nie een verhouding met hom nie, as jy voel jy het hom nog nooit vir hom gesê, ja Here, ek aanvaar dat jy vir my doodgegaan het in die kruis nie, dan wil ek vlaai met jou hand in die lucht steek. Ons wil saam met jou journey en saam met jou bid. Ek gaan aanvaar dat allemaal hier so dan die Here ken. Is niemand nie, ek wil nog een laaste oomblikje gee. As jy is en jy voel, jy is nie versoen met Jesus nie. Ok. So Father, thank you for the wonderful privilege of being here. Ek bless hierdie plek, ek bless hierdie gemeente. Dankie vir die vriendskap wat ek kan smee met mense hier so, Here. Dankie dat jy lief is vir allemaal van hierdie incredible groep wat hier so sit hier, en ek bid dat die mense se harte sal aanraak, mag mense in hierdie week die stad verander, in elke besigheid, in elke keierplek, en by elke checkers, by elke pick and pay, by elke spar, mag mense se levens verander word, omdat mense verlief is op Jesus Christus, in Jesus naam.